Vriende, goeiemôre. Vrydag die 5de Augustus en ons is by koffiekeer 688. Nou vandag gaan ons so 'n bietjie uitspring uit die ritme van die leeshooster tekste waarmee ons besig is en trouens eintlik vir die res van Augustus en tot en met September toe ook. Hierdie eerskomende naweek is ons nou nie vir almal nie, maar vir die skoolkinders 'n lang naweek met Dinsdag wat die nasionale vakansiedag is, nasionale vrouedag en Maandag is skoolvakansiedag. So ons is so 'n bietjie uit die ritme van die leeshooster uit omdat daar nie katekese is nie, maar dan ook van volgende week af gaan ons besig wees met 'n reeks wat so 'n bietjie saam met ander gemeentes in Port Elizabeth ook, wat ons 'n bietjie gaan kyk na die ritmes van die lewe, goed wat jy in jou lewe eintlik as 'n ritme kan inbou om jou te help om heeltyd op God te fokus. So ons gaan dan nou tot aan die einde van September toe met dit besig wees en so 'n bietjie met daardie tekste dan nou aansluiting vind ook in die koffiekeiers vir wat dit te werd is. En omdat dit nou eerskomende naweek Dinsdag is nasionale vrouedag soos gesê het, het ek gedink om Sondag en vandag en dan nou Dinsdagoggend met jou so 'n bietjie stil te staan rondom een van die tekste wat vir ons eintlik help om te dink oor die plek van vroue ook in hierdie lewe. En ja, dit is nou nie daai een wat hulle sê 'n vrou hoort kaalvoet agter die stoof en swanger in die kombuis nie, glad nie. Maar so 'n bietjie gaan kyk wat sê die Here in sy woord ook vir ons rondom hierdie ding van man en vrou. En moet ek bysê, daar's mos nou seker nooit 'n punt waar ons gaan bereik want ons sê ons het klaar gepraat oor die wonder van die skepping en van die skepping van die mens as sulks dan 'n man en vrou nie. So ek het gedink om Sondag saam met julle in die erediens bietjie stil te raak en te gaan kyk eintlik na die heel eerste teks, na Genesis. Oor wat ons in die boek Genesis lees van vroue spesifiek. En dan gaan ek regtig vanoggend vriende net saam met jou Genesis 1 vers 26, 27 en 28 lees. Daar staan en dis nou na die skepping, weet met die hele skeppingsverhaal, nadat God nou klomp diere gemaak het en so aan, dan staan daar in vers 26, toe het God gesê: "Kom ons maak die mens as ons verteenwoordiger, ons beeld." So praat hulle van die mens en ek wil vanmôre sê jy moet daarin hoor humankind, nie noodwendig man, vrou nie, human, ons maak die mens, mensdom, na ons beeld, as ons verteenwoordiger, so dat hy, die skepingsdoel van die mens, nie, so dat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lucht, die mak, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. So, ons word geskep, die mens word geskep, om namens God eintlik dan nou te regeer, en daai regeer is ons nou anders as iemand wat net sê wat sy in het vir my, dit gaan oor 'n stuk verantwoordelikheid, rentmeesterskap. Hoe pas ek hierdie koninkryk op, waarin ek dan nou leef, namens God, dit regeer? En dan lees ons vers 27, God het die mens geskep as 'n verteenwoordiger. As beeld van God het hy die mens geskep. Man en vrou het hy geskep. So hoor baie, baie mooi hierdie onderskeid wat die Genesis verhaal vir ons tref om te sê, wanneer ons dink oor die skepping van die mens, dan gaan dit oor die pluraliteit, man en vrou, wat geskep is, na God se beeld as vyf verteenwoordiger. En dan in vers 28 sê dan nou, toe het God hulle geseën en vir hulle gesê, wees vrugbaar, word baie, bewoon die aarde en bewerk dit, heers oor die vis in die see, voëls in die lug en al die diere wat op die aarde kruip, ook oor die diere wat op die aarde kruip dan nou. So, as ons na die skepingsverhaal in Genesis 1 gaan kyk, vriende, dan lyk dit vir my asof God mens geskep het, man en vrou. Asof God geskep het en gesê, ek wil iemand hê wat namens my moet regeer, wat namens my eintlik verantwoordelikheid vir hierdie aarde moet neem, en dan skep hy ons man en vrou saam. Eintlik so, hoe is hierdie combo deal, so wat jy by die restaurant moes nie het, dis een. Jy kry al twee gelyk saam. Nou, as een mens bykie gaan kyk na die Genesis verhaal, dan gaan ons in Genesis 2 bykie verder, bykie meer detail kry oor hoe God geskep het. En ek gaan nou nie vanmorgen baie detail daarop in nie, maar die Here het die mens geskep, begin, Adam, praat ons dan van in die eerste plek, het hy geskep deur eintlik vir Adam te vorm uit bykie stof en sy eie lewensasem, Godse lewensasem. So Adam is eintlik 'n stofmannetjie, iemand lag nou uitdag vir my wat ek praat oor stofmannetjies wat ons is, en wat is letterlik wat ons as mense is, dat ons vanuit die stof van die aarde met God se
lewensasem is man geskep. En dan wanneer ons 'n bietjie verder blaai in Genesis 2, dan kry ons daar van vers 20 af die verhaal van nadat die mens nou veral die man al die diere name gegee het en al daai goeders, dan sê die man is nie een wat by hom pas nie. En dan lees ons in vers 21, die Here God neem toe 'n ribbebeen uit die mens, uit die man uit, dan nou vul die plek met vleis op en die ribbebeen wat hy die mens geneem het, bou hy toe om tot 'n vrou en hy bring haar na die mens toe. So, hierdie twee verhale in samenhang gelees, Genesis 1 wat vir ons sê, God het die mens geskep, man en vrou het hy geskep, en dan Genesis 2 wat so eindelijk een bietjie verder gaan om te sê, hoe het hy ons nou onafhanklik geskep? Adam, die eerste mens, man, word geskep uit stof en God se lewensasem en die vrou dan nou uit die ribbebeen van die man wat God ombou en vorm tot vrou. Nou, tot daartoe ons skrifgedeelte sommer net. Ek wil vanoggend vir jou vra, en daar praat ek veral met die mans, hoe dink jy oor die plek en die rol van vroue in hierdie lewe? Is jy een van die mense wat daar 'n bietjie vasgehaak het by hierdie gedagte dat 'n vrou so effens ondergeskik is aan 'n man en dat sy eintlik moet inval by die man en sy planne en al daai goed? En ek weet daar is vroue wat ook half daai keuse maak om te sê dis ons plek en dis ons rol. Vriende, ek wil nou nie 'n hele gesprek oopgrawe en 'n klomp debatte hê nie. Maar as ek die Bybel lees, as ek Genesis lees, veral Genesis 1 vers 26, 27, 28, dan lyk dit vir my dood eenvoudig en met reg soos wat ons ook vandag daaroor dink, dat God vir Adam en Eva, vir man en vrou geskep het as gelyke vennote. As eintlik so twee helftes van iets wat 'n heel eenheid vorm. Man en vrou word saam mens. En ek dink nogal ons moet baie mooi gaan dink daaroor. Hoe hanteer ons vroue? Wat sien ons as die plek vir vroue in ons samelewing, in ons huwelike, met ons kinders, ons dogters, met ons kleinkinders, ons kleindogters dalk? Hoe dink jy as man oor die plek en die waarde van 'n vrou in hierdie lewe? En as ek dalk toe vanmôre so 'n bietjie meer met die mans praat, vergewe my, want ek is 'n man. En ek voel ons moet hierdie goed op die tafel sit om te sê, eintlik is die vrou, as jy nou kyk na Genesis 2 se verhaal, is eintlik daai kersie op die koek van die skepping. Dat God op 'n manier geskep het, die man geskep het, en al die diere geskep het, en name gegee het, en al daai goed, maar dan kort daar iets. Dan kort daai finale hoogtepunt ding om die skepping volmaak te maak. En wat is daai finale wat hy skep? Die vrou. Die vrou. Onder in my Bybel sê dit daar so vakant aantekening sê, die Hebreëse woorde vir man en vrou is amper dieselfde. Ish en Isha. As jy nou wil skryf in Afrikaanse letters, is dit ISH, man, en Isha, ISHA, vrou. So, baie naby aan dieselfde. En dit is dieselfde stamwoord. Om te sê, dis mens. Uit God se lewe, uit God se oorvloed van sy skepping, kom hy en hy skep die mens. En dan skep hy die mens, vriende, om namens hom, as die kroon van sy skepping, te heers. En so net so, waar Padana verwys het, dis nie heers om te sê, dit is nou myne, ek kan nou maak wat ek wil, en dis nou tot my voordeel, en dit gaan net oor my nie. Dit gaan oor dat ek en jy namens God hierdie wereld moet regeer en moet hanteer. Ek gaan vanoggend net dit daar los. Ek wil hê jy met regtig 'n bietjie daaroor nadink. As jy vrou is, beleef jy in die lewe wat jy leef? In jou beroepslewe dalk is jy afgetree, maar beleef jy iets van daai werklikheid, van daai feitelikheid, wil ek amper sê, dat man en vrou gelyk is, dat man en vrou saam eintlik die skepping van mens vorm. En watter struggles het jy daar beleef as vrou in jou lewe, in jou beroepslewe, met die lewe in die algemeen, omdat daar anders na jou gekyk is, anders oor jou geoordeel is, omdat jy 'n vrou is, bloot omdat jy 'n vrou is. En vir die manne wil ek dalk sê, broers, hoe hanteer jy
jou vrou, jou dogter, jou kleindogter, jou ma, hanteer jy hulle met die respek van dat hulle die kroon op God se skepping is, die kers op die koek is wat die Here vir ons gegee het. Iewers dink ek ons moet regtig net weer eens slag en sê, wat is die waarde, die plek van 'n vrou? En ja, dis Dinsdag nou Nasionale Vrouedag en dit is dit geskiedenis waaroor ons baie kan praat en ek gaan Sondag in die erediens sommer net so ietsie daarvan deel ook. Maar waardeer ons. Waardeer ons veragtig die vroue wat God vir ons gegee het om hierdie lewe vol te maak. Om hierdie lewe af te rond, om hierdie lewe eintlik op daai laaste punt te bring van sin en betekenis in teenwoordigheid van God die enig dan ook. Bederf die vroue bietjie die naweek. Maak die lewe vir hulle bietjie makliker. Sê tog 'n slag vir jou vrou, jy is lief vir haar. Moet nie net sê nie bedoel dit natuurlik ook nie. Maak tog 'n bietjie koffie, bederf haar met 'n koffietjie in die bed of ontbyt op Saterdagoggend sommer. Of dan op Dinsdagoggend wat jy die tyd het as jy nie moet werk toe hardloop nie. Kom ons sê dankie vir vroue vir hulle plek wat hulle meer as veelkantig vol staan in hierdie lewe om van die lewe te maak wat hy is. Kom ons bid saam. Ag Here, baie dankie dat ons vanmôre ook sommer so 'n stukkie voorbereiding kan doen en kan nadink oor die skepping. U skepping, wonderlike skepping, wat u volmaak en goed geskaap het en dat u ons geskep het ook as man en vrou om saam verteenwoordigers van u op aarde te wees, mens te wees, wat namens u regeer, namens u hierdie koninkryk, u koninkryk, eintlik moet bestuur met 'n stuk verantwoordelikheid. Ag en Here, as ons daaroor nadink, dan besef ons maak so droog, ons is so feilbaar, ons het soveel verkeerde idees en ons eie agendas baie keer in die lewe. Maar ek wil vanoggend, Here, vir al vir kom vra dat u vir ons as mans sal losmaak van enigiets wat gaan maak dat ons na vroue kyk asof hulle nie die status vir u het wat ons het nie. Asof hulle tweede rang is of hulle nie goed genoeg is nie. Want Here, U het ons geseën met vroue in die lewe wat hierdie lewe die moeite werd maak, wat hierdie lewe lekker maak, wat in hierdie lewe 'n stuk sin en betekenis gee. Vir elke vrou, vader wat op 'n stadium in haar lewe al veronreg is en te nagekom is, tot eenvoudig omdat sy 'n vrou is, wil ek vanmôre voor U kom pleit, Heilige Gees, en sê bring genesing in hulle lewens. Maak hulle vol met U liefde en U teenwoordigheid en Ag Here, vergewe ons dat ons so dikwels op 'n ander manier optree as wat U wil hê dat ons moet doen. Dankie dat U in U godheid vir ons die perfekte ouer is met eienskappe van 'n pa en van 'n ma. En Here, U sê self in U woord, U is soos 'n hen wat haar kuikens onder die vlerk versamel, 'n moederlike beeld. 'N beeld van 'n ma wat omgee, wat liefhet. Dankie dat ons U so mag ken. Here, wees met ons vandag en ook hierdie naweek en bewaar vir ons. Ook hulle wat op pad is daar kom een of ander rede bietjie 'n lang naweek maak. Here, bring vir ons veilig weer by ons plekke uit. Ons bid dit natuurlik Here Jesus nie omdat ons dit verdien nie. Ons bid dit omdat ons graag as U kinders in hierdie wêreld ook wil leef. Daarom vra ons dit in U naam. Amen. Ag vriende, ek praat alweer te lank, verskoon my. Geniet jou naweek. Mag dit regtig 'n wonderlike naweek wees en kan ek dit weer sê, mag die vroue iets beleef van 'n spesiale dankie vir dit wat hulle in ons lewens inbring en indra, om ook iets van God se grootheid en genade en omgee en liefde te kan beleef. Dis my gunsteling dag, dis Vrydag. Geniet hom. Ek stuur vir jou Sondag die skakel na ons erediens uit en dan Dinsdag gesels ons weer. So 'n bietjie verder dalk so 'n bietjie dieper oor waar en hoe ons ook oor vroue en hulle plek in hierdie lewe nadink. Mooi loop en 'n lekker naweek vir jou.